uit iets wat hy daar opgedraad. Hy is sy koot, daar het hy hom nou los. Is sy kos, ma? Ja, maar wat het hy gevonden te eet? Kan maar beter sê. Dis 'n bokkie. Ja, ma. Seke een van die impala bokkies. Impala bokkies. Kom hier eens. Wat is onder die? Dis die. O, hy het dit gegryp. Sal ek jou agterna sit of wat? Want hy het nou omtrent 'n groot stuk gevat, hoor. Ja.